Goeiemôre broers en susters, hartelijk welkom bij die eredienst van die NG Gemeente Reebok. Dit is die eerste zondag in Lijdenstijd en ons nooi julle hartelijk uit om deel te hê aan die eredienst. Ons aanvang van die eredienst is een hunkering, een versuchting naar die Heere is ons herder en ons weet dat daar vir ons rus en water is bij die heilandse fonteine. Wees gerus en neem deel aan hierdie eredienst. Geliefdes, ek groet julle namens die drie enige God. Genade en vrede vir julle van God onze Vader en die Heere Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees.
Ons bring ons lof aan God wanneer ons saam sing met die woorde van Vlamlied 34, daarom. God praat met ons uit sy woord en ons luister. En vanoggend luister ons naar die woord van die Here, soos wat het na ons toe kom uit die evangelie van Markus, Markus 1. Ons gaan die eerste vers saam lees, as ook vanaf vers 9 tot en met vers 15. Voordat ons saam lees, laat ons saam bid. Here, waarheen sal ons gaan as ons raad nodig het? Waarheen sal ons gaan as ons moeg is? Waarheen sal ons gaan as ons hunker na troos en bemoediging? Waarheen sal ons gaan as ons swaar kry? Ons kom naar U toe, want U het die woorde van die eeuwige lewe. Ons kom naar U toe, om aan ons te gee wat ons niet het nie. En ons door die werking van U Gees te lei en terug door U woord, vorm ons en maak ons net soos U wil. Amen. Ons lees dan Markus 1 vanaf die eerste vers en dan weer vanaf vers 9. Die begin van die evangelie van Jesus Christus, die Seun van God. In daardie dag het Jesus vanaf Nazareth in Galilea gekom
en hy is deur Johannes in die Jordaan gedoop. Net toe hy uit die water opkom, het hy die hemel sien oopgaan en die gees soos 'n duif op hom sien neerdaal. En 'n stem het uit die hemel gekom. Jy is my seun, my geliefde, oor jou verheug ek my. Direk daarna het die gees hom die woestyn ingedryf. Hy was 40 dae lank in die woestyn, waar hy deur Satan versoek is. Hy was saam met wilde diere en engele het hom versorg. Nadat Johannes gevangen geneem is, het Jesus na Galilea gegaan, waar hy die evangelie van God verkondig het. Hy het gesê, die bestemde tyd is vervul en die koninkryk van God is op hande. Bekeer julle en glo die evangelie. Tot sover, dit is die Here se woord aan ons. Ons tekstvers wat ek graag sal wil herhaal, is die laaste sin van vers 15, waar die Here aan die woord is, en hy sê, bekeer julle en glo die evangelie. Bekeer julle en glo die evangelie. Skynbaar op die achterkant van 'n ou staanhorlosie, het hierdie volgende woorde, is hierdie volgende woorde aangebring. En ek hou dit aan u voor. When I was a child, I laughed and wept. Time crept. When as a youth I dreamed and thought, time walked. When I became a full-grown man, time ran. And later, as I older grew, time flew. Soon I shall find, while traveling on, time gone. Broers en susters, Markus 1 is 'n verhaal oor tyd. Oor 'n besondere tyd. Die woord wat hier in vers 15 gebruik word vir tyd is kairos. Daar is twee woorde in Grieks vir tyd. Die een hou verband met horlosietyd, kronos. Dit is die tyd wat ons aanteken in ons dagboeke, wat ons merk op ons kalenders, wat ons op die almanak aantref. Kairos is die tweede Griekse woord vir tyd. Maar dit vertel van 'n besondere gebeurtenis. Dit is berekende tyd. Dit is 'n tyd van beslissing. 'N tyd waarin God in die geskiedenis ingryp. En wanneer hier staan dat die Here Jesus in sy eerste of tweede openbare optrede na die doop en die versoeking in die woestyn Jesus in Galilea begin preek, dan sê hy die bestemde tyd, die kairos is vervul. Dis 'n oomblik van beslissing, 'n deurslaggewende oomblik in die geskiedenis van die mensdom en die koninkryk van God is op hande, het naby gekom, staan daar letterlik. Ek sê dit is 'n hoofstuk wat handel oor kairos, oor 'n beslissende tyd, wat ons aandag vra. Ek onthou een van die professore by wie ons as studente klas gehad het, het altyd die gebruik gehad, dat by die aanvang van die lesing, wanneer daar groot rumoer gewoonlik in die klas is, en daar van tyd tot tyd nog ouens alle op die laaste minuut insluip in die klas en almal op hoogte wil kom van almal se wedervaringe, het die professor altyd gesê, hora est,
Hora est. Dis die Latijn vir dit is tyd. En dit is asof die Markus Evangelie in Markus 1 vir ons wil kom sê, dit is tyd. Dit is tyd vir bekering en geloof in die Evangelie. Dit is tyd vir omkeer, omdraai. Wat is die rede waarom ons tot bekering moet kom? Waarom allemaal oor die hele wereld opgeroep word tot geloof en bekering? Die antwoord lê natuurlijk in die eerste vers en ook in vers 14 en 15. Die begin van die evangelie van Jesus Christus, die Seun van God. Die begin van die evangelie. Vers 14, nadat Johannes gevangen geneem is, het Jesus na Galilea gegaan waar hy die evangelie van God verkondig het. Hy het gesê die bestemde tyd is vervul en die koninkryk van God is op hande het nabij gekom. Bekeer julle en glo die evangelie. Wat is die evangelie? Evangelie is nuus wat een mens blij maak, is een boodskap wat verheug, wat jou gelukkig maak, wat jou opgewonden maak, waaroor een mens nie kan stil bly nie. Nou in die tyd toe Markus hierdie evangelie geskryf het vir een gemeente in Rome, so in die middel 60er jare, het hulle swaar gekry. Afgesien van armoede en hongersnood, was daar natuurlijk ook die keizer. En die keizer het daarop aangedring dat hy aanbid en vereer moet word. En die woord evangelie het in die Romeinse context ook beteken dat wanneer een nieuwe keizer gebore word, of een nieuwe troonopvolger gebore word, of een keizer sy geboortedag herdenk, of die troon selfs bestuig, of een veldslag oorwinning behaal het, dan was dit evangelion, dan was dit evangelie, dan was dit die goeie nuus. Maar daar was ook gelowiges in hierdie gemeente vir wie Markus skryf, vanuit hulle Joodse agtergrond, wat oor eeuwe heen al verwag het, dat die goeie nuus sal kom, die goeie tyding aangekondig sal word, dat die Messias hier is. Denk nou maar vir 'n oomblik aan Jesaja 52 vers 7, waar die profeet sê, hoe lieflik op die berge is die voetstappe van die vreugde boodskapper. Hy wat vrede verkondig, wat die goeie boodskap bring, wat verlossing verkondig vir Sion, wat sê, jou God heers as koning. So vir eeuwe lank was daar in Joodse gelowiges wat deel geword het van hierdie gemeente in Rome, hierdie verlange, hierdie versigting, hierdie begeerte, dat God na hierdie aarde toe sal kom as Messias en mens word onder hulle. En nou vertel Markus vir ons oor hierdie evangelie. En dit is die toesegging, die aanbod, die wonder van dit wat God in ons lewens kom doen het. Hy sê, God het na ons kant toe gekom en God het aan ons kant kom staan. God het om met ons kom vereenselwig, met ons kom identificeer. Hy het om solidair kom stel met ons. Hoe weet ek dit? Ons lees hier dat Johannes mense gedoop het in die Jordaan, al die inwoners van Jerusalem en Judea het gegaan en hulle laat doop en hulle het hulle sondes bely en ons lees dat Johannes die doop tot met die oog op die vergewing van sondes verkondig het, die doop van bekering met die oog op die vergewing van sondes verkondig het, en dat wanneer Jesus dan kom, soos Johannes sê, die een wat groter is as hy, meer verhewe as hy, hy wat met die Heilige Gees sal doop, sê Johannes, Markus 1
vers 8, dan lees ons dat Jezus van Galilea afkom en aansluit, samen met die volk, samen met die sondaars, samen met berouwvolle sondaars, onderwerp by hom aan die doop van die profeet Johannes, wat met een leergordel en met vel van kameelhaar rondgegaan het, geleef het van springkane en wilde veldheuning, dat Jezus dan daarmee kom sê dat hij hom vereenselwig identificeer, sy hele missie is om om te vereenselwig met sondaars. En dat hier die sending van Jezus als die Messias uiteindelijk op die kruis zou uitloop. En dit is die goeie nuus. En wanneer Jezus dan gedoop wordt, so lees ons, dan skeur die hemel, dis die woord wat hier gebruikt wordt in die Grieks, schizo. Die hemel skeur ook, as een vervulling van die profeetse versigting in Jesaja hoofstuk 64 vers 1, as hy maar die hemel wil oopskeer en afkom in die berge kan sidder en bewe van die teenwoordigheid. Daar was hierdie verlange dat God aarde toe sal kom en sal ingryp in die geskiedenis. En dit is wat in Jesus hier gebeur. Daar is ook een tweede gebeurtenis, die Gees daal neer op Jezus wat hier gedoop is in die Jordaan deur Johannes in die vorm van een duif. Die Heilige Gees. En dit was in die Oud Testament die verwachting dat die Heilige Gees van God op die Messias sou rus. Ons sien aanduidings daarvan in Jesaja hoofstuk 11 vers 1. Dat daar een takkie sal uitspruit uit die stomp van Isaï, dat daar een loot uit die wortels van hierdie stomp sal vrug dra, en die Gees van die Here is op hom, die Gees van wysheid en insig, die Gees van raad en sterkte, die Gees van kennis en achting, respek, eerbied vir die Here. Jesaja 42 vers 1, waar daar gepraat word van die knecht van die Here. Hier is my dienstknecht, wat ek ondersteun, sê die Here. My uitverkorene, oor wie my binneste vol vreugde is, ek het my gees aan hom gegee. Jesaja 61 vers 1, die gees waar die knecht van die Here sy boodskap bring, hy sê, die gees van my Heer, die Here is op my, en hy het my gesalf, en hy het my gestuur om die goeie boodskap, weer die evangelie, die goeie boodskap te bring vir die magteloses, om vir die met gebroken harte hulle wonde te verbind, om die wat weggevoer is, vrylating aan te kondig, bevryding vir die wat in boeie is, die genadejaar van die Here aan te kondig. Dis wat die Messias kom doen, dis wat Jesus hier kom doen, het verlossing vir sondaars, deur saam met ons in ons plek plaas vervangend, in ons plek die straf vir die sonde te dra. En dan is daar natuurlik die stem van die Vader, die harde stem wat sê, in vers 11, jy is my seun, my geliefde, oor jou verheug ek my. Dis asof ons hier te doen het, met hierdie verklaring van die Vader uit die hemel, dat hierdie seun, hier, in hierdie unieke verhouding met hom is, die enigste geliefde seun van die Vader, word gegee, word gestuur op een sending, om sondaars en verlorenes te red. En wanneer Jezus hom laat doop, dan is dit wat hier gebeur. Dan laat het my denk aan die woorde van 1 Petrus hoofstuk 3 vers 18, waar Petrus sê, immers het Christus ook gelei, eens en vir altyd vir sondes gelei. Hy, die regverdige, het terwille van onregverdiges gelei, om hulle by God uit te bring,
om ons bij God uit te brengen. Hij is wel doodgemaakt, lichamelijk doodgemaakt, maar is die geest levend gemaakt. Dit is wat hier gebeurt. Die Messias is gekomen. En Markus zei: dit is die goede nieuws. Markus zei: die geest is dadelijk voor Jezus ook uitgeleid in die woestijn. Voor 40 dagen was hij daar. En hij is verzoek. Die woord wat gebruikt wordt voor verzoek kan ook vertaald worden met toets. En hij was daar samen met die wilde dieren. Nou, Markus, vertel nie vir ons wat die inhoud van jullie versoeking is nie. Dit zal Lucas en Matthäus voor ons meedeel. Maar die feit blij dat wanneer die licht aanbreek in die duisternis, wanneer die blije tijden kom, dan is daar altijd die aanslag van die bose, die duisternis, wat streep wil trek door die vreugdeboodskap van die evangelie. En dit is nou die wonder. Die wonder dat Jezus in die woestijn was, getoets is, en die bose oorwin het. Ons lees daar dat die engele hom bedien het. Soos in Psalm 91 staan, hy sal sy engele opdrag gee om jou op je handen te dra, zodat jij niet jou voet sal stamp nie. Jij zal oor leeuws en adders trap. Jij zal leeuws en slangen doodtrap. Vers 11 tot 13. En dis wat hier gebeurt, dis die evangelie. En skaars is Jezus terug in Galilea, lees ons dat ook Johannes, die boodskapper, dier die bose, dier die vijand, dier die teenkanting van die bose se kant af, gevangen geneem is en doodgemaak is. Die woord wat hier gebruikt wordt in die Grieks, is die woord dat, wat sê dat Johannes oorgelever is, en verwijs natuurlijk na sy onthoofding dier Herodes Antipas, waarvan Markus 6 ons vertel. Is ook die woord wat gebruikt wordt wanneer Jezus gevangen geneem wordt. Ons sal achterkom wanneer die evangelie, die blije nuus verkondig is, dat daar van alle weeën af, van alle oorde af, zelfs van die kerk in daar die tijd, teenkanting en verwerping zou komen. Zoals die Heere Jezus uiteindelijk voor in sy verhoor, voor sy kruisiging, voor die Joodse raad te staan kom en vra hulle vir hom of hy die Christus is, Markus 14 vers 61, of hy die Christus is, die Seun van die lofwaardige, dan sê Jezus, ek is. En julle sal die Seun van die mens aan die rechterhand van die magtige sien, en hy sal kom op die wolken van die hemel. En dan skeer die hoëpriester sy kleren. En dan sê hy, hoor julle die godslastering, ons het geen getuies nodig nie. Hierdie Jezus moet ook gekruisig word, moet ook uit, weg uit ons pad. En dit is die evangelie. Christus wat sonder sonde was, het God terwille van ons tot sonde gemaakt, zodat ons voor God geregverdig kan wees. So sê Paulus in 2 Korintiërs hoofstuk 5 vers 21. Dit is die evangelie. Dit wordt ons toegesê, dit wordt ons vertel, dit is die blije boodskap wat ons harte moet laat moed skep en vol vreugde maak en laat oorloop van dankbaarheid. En daarom die dringende oproep, aanvaar dit. Bekeer julle en glo die evangelie. Daar is iets dringend in hierdie oproep van Jezus. Jezus, nooi jou vanochtend uit. Kom terug naar mij toe. Heroriënteer jouw leven op mij. Neem een besluit en draai om 180 graden. Draai weg van jouw eigen wil en jouw eigen plannen en jouw eigen zoeken naar jouw eigen eer. En draai om vir God in die middelpunt van jou leven te leef, in die centrum van jou bestaan, om gehoorzaam na te volg,
sy koninkryk en sy eer bo alles te soek. Bekeer jou, want die koninkryk het nabij gekom. Bekeer jou en glo die evangelie. Vertrou op hierdie goeie nuus as die verlossingsboodskap van die wereld. Ach, en dis toch so 'n dringende noodoproep aan almal van ons, hier in die begin van lijdenstijd, aanvaar die verlossing, wat deur 'n dier prys vir ons bewerkstellig is, deur die bloed van Jesus. C.S. Lewis vertel blijkbaar die verhaal van 'n ou, wyse, ervare duivel en 'n jong duivel, wat lyk vir my met mekaar in gesprek was. En die ou duivel het vir die jong duivel gevra, hoorie, sê vir my, wat is nou die beste manier om mense te mislei en te verlei? En die jong duivel het gesê, ons moet vir hulle sê, daar is nie 'n hemel nie. En die ou duivel het gesê, nee, dis nie die regte antwoord nie. Die jong duivel sê toe, ja, dalk moet ons vir hulle sê, daar is nie 'n hel nie. Toe sê die ou duivel, nee, ook nie dit nie. Die enigste manier hoe jy mense makkelijk kan mislei en verlei is of hulle het sê, daar is geen haas nie. Daar is geen haas nie. Daar is nog baie tyd. En ons het begin met hierdie gedig oor hoe vinnig die lewe en die tyd verby gaan, hè. En in hierdie kairos oomblik, in hierdie beslissende oomblik, nooi die Here vanoggend vir jou, daar waar jy is, kom terug na my toe. Kom, gee my jou lewe, gee my jou hart. En natuurlik is bekering nie net iets wat jy eenmalig doen en dit is verby nie. Nee, geliefdes, daar is iets soos daaglikse bekering, oor en oor by herhaling, my toewy, my oorgee, myself wy aan die God wat homself vir my gegee het, aan hierdie Messias wat toegerus is met die Gees, wat die stem van God gehoor het, wat gesê het, jy is my geliefde seun, oor wie ek my verheug, kom na my toe, gee my jou lewe. 'N jong man vertel hoe dat hy gereeld saam met sy moeder na bekeringsdienste toe gegaan het, waar uitnodigings gerig is, en hy onthou soms hoe skaam hy was, en hoe gereeld sy ma sy hand geneem het, en sy vorentoe gegaan het, in uitnodiging van die prediker, en sy telke male haar lewe aan die Here toe gewy het, en dat hy soms daar oor skaam was, maar hy sê, hoe ouer hy geword het, hoe meer het hy besef, maar bekering is herhalende gebeurtenis, is herniede toewyding, dag na dag, 'n begin saam met die Here en vir die Here. Die Here nooi jou vanoggend. En ek wil afsluit met die woorde van 'n ou Halleluja lied. O, laat die Heer nie van jou gaan, waarom moet hy nog buite staan? Hy staan nog steeds en wag vir jou. O, laat hom in. Waarom nie nou? Waarom nie nou? Waarom nie nou? O, laat hom in. Waarom nie nou? Wie weet of môre ooit sal kom. Genade tyd is weldra om, dan wag die ewigheid vir jou. O, laat hom in. Waarom nie nou? Waarom nie nou? Amen. Here, as ons dan in hierdie oggend na u toe kom, dan dank ons u vir die blye nuus, die vreugde boodskap van Jesus, die Messias, die verlosser wat gekom het, om in ons plek, ter wille van ons saligheid, gesterf het aan die kruis, wat vir ons verlossing kom bewerk het. Daarvoor dank ons u en loof ons u en eer ons u met ons hele lewe. Here, ons wil vanmôre die geleentheid gebruik maak om te draai, terug te draai na u toe. As ons dalk afdraai paadjies geneem het en ons eie weg gevolg het. En daarom bid ons, leer my
u wee, Here. Maak my u paaie bekend. Help ons om u te volg. Help ons om u te dien. In Jesus' naam. Amen. Ons vereer die Here met ons gawes en in vrymoedigheid om wanneer dit vir u geleë is, dan ook u gawe na die kerkkantoor te bring, soos dit vir u moontlik is. Ons slotlied is liedboek 215 en ons sing dit ten slotte saam. Sing die lof van Jesus aan, ook engle bring hom eer. Juig hemel, aarde roep sy naam, en dien hom. Hom, lof hom, Christus is die Heer. Seën van die Here en gaan heen in vrede. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees wees en bly met julle elkeen. Amen.